Aluma Capital, altyd aan die groei. Welkom terug by die groot ontbyt en sy het amper 'n Manel-pak aangetrek, maar so waar as Padda Manel dra, het Sharonike dit uitgetrek en nou is Manel saam met ons op die geel bank om vir ons nuusstories te vertel. Baie welkom. Baie welkom julle. Ek gaan volgende keer 2 keer dink voor ek hierdie padda-kleurige blouse van my aantrek. Hoorie, vertel vir ons, wat het Mike Bolhuis nou te doen met die Madlanga kommissie? Wel, die ironie is, mense sien Bolhuis en dan dink jy outomaties dit is Mike Bolhuis, maar dit is nie Mike Bolhuis Dit is 'n ander Bolhuis. Dit is Sean Bolhuis, wat vir die Tshwane Metropolisie Departement werk en dan ook op 'n stadium met die hoof was van die batebeskermingseenheid. Hy het net vir so 'n paar maande daar waargeneem. So tans is die Tshwane Metropolisie nou onder die loop by die Madlanga kommissie, so net so 'n bietjie van 'n in die nuutste episode van die Madlanga Chronicles. En dit is eintlik nogal 'n bietjie angswekkend, veral vir ons wat dan nou in Tshwane bly hier, om te sien hoeveel moeilikheid eintlik in TMPD aangaan. Want hy byvoorbeeld was op daai stadium net bietjie agtergrond, so daar is sekuriteitskontrakte uitgereik, permanente kontrakte, en bo en behalwe dit, is daar dan nou ad hoc dienste ook gestuur na sekere plekke toe in die stad vir addisionele byvoorbeeld veiligheidswagte. So daar, jy kan nou dink wat se proses hierdie moet wees om hierdie dan nou onder beheer te hou. En basies kom dit daarop neer dat baie van hierdie addisionele mense wat ontplooi is fakture wat basies deur mense goedgekeur is wat nie die autoriteit het om dit te doen nie. En ons praat hier julle van miljoene rande. Hierdie is nie klein snoepie geldjies nie. En wat Sean dan nou gesê het ook is dat hy was in beheer van sekere goed gewees in die tyd wat hy daar was, maar dit voel vir my asof niemand regtig verantwoordelikheid wil neem. 100% pa staan en verantwoordelikheid neem nie. Almal sê basies dieselfde ding, dieselfde met die hoof van Tshwane Metropolisie, Ilani Faro. Daar's ongeruimthede. Daar's ongeruimthede en dit kan nie so werk nie en almal is ten volle bewus daarvan dat hierdie hol nou uitgekrap word van die hoeveelheid korrupsie en basies net fakture wat links en regs uitgedeel word en dan nou ook sekere maatskappye wat baie duidelik voorkeur kry. En weer eens word nou gesê, nou vra byvoorbeeld regter Madlanga vir hulle tydens die kommissiesitting, maar het jy nie agtergekom dat daar een of ander ongeruimdheid hier plaasvind nie? En dan erken hulle, ja, as hulle nou terugkyk, dan moes hulle dit gesien het. Maar almal het dit eens dat dit kan nie so werk nie. Maar hoekom het dit dan nou? Hoekom het dit dan so gewerk? Ja, want dit voel eintlik vir my. Ja, dit voel eintlik vir my op hierdie stadium so 'n bietjie oor die deler is so goed soos die steler. Al was dit nie iemand wat direk verantwoordelik was vir die steel of vir onreëlmatige tenderkontrakte en korrupsie nie. Niemand vat verantwoordelikheid nie. Wat ek wel moet sê is, soos ek vroeër genoem het, Faro die hoof van die Tshwane Metropolisie, sy het wel vir Umishi Dlamini, wie se naam uitgekom het in die Van Inkosi kruisverhoor, sy het hom wel afgedank, toe oomblik toe sy naam uitkom. Het sy nie veiligheids- of sekuriteitstenders ter waarde van 300 miljoen rand by die einste Tshwane Metro, by die einste Tshwane raad gekry, die munisipaliteit gekry nie? Sien, dit is weer eens daai klaslysie van wie is nou eintlik? Nee, mens as die hoof dan nou. Ja. Al 'n vraagteken. Ja, hulle sê mos maar die vis vrot eintlik van die kop af onder toe. Dis vir my en vir jou in die straat wat met 'n Tshwane Metropolisie lid te doen het wat so dadelik vir jou as jy stop sê gee vir my 'n paar R100 voordat hy vir jou vra kom hy jou stop. Dan begin jy wonder, jy weet, wat is daar dan enigstens in hierdie hele hiërargie? Wie is die kop van hierdie vis? Is half te smeer. Ja. Maar natuurlik. Ja. Nee, so dit is ontstellend, maar dit is ook 'n saak wat ons fyn dophou. Daai kommissie natuurlik hervat weer vandag en ons kyk maar wat gebeur. Ek verstaan waarom hulle kort uitstel vra, want hoe meer hulle krap, hoe meer kom goed uit. Nee, dis natuurlik net my eie ervaring. Dis nie van die metropolisie. Ek sê nie dis almal se. Jy vir algemeen, ja. Nee. Nou maar goed. Kom ons praat 'n bietjie oor die VS aan Iran. Albei van hulle sê hulle albei het gewen. Want albei het erken nou dis eintlik hulle wat die oorspronklike besluit geneem het om 'n skietstilstand te begin. En dieselfde 10-punt plan wat aanvanklik voorgelê is,
wat Amerika afgekeur het, wat toe nou goedgekeur is, so 'n dag en 'n half gelede. Maar waar ons nou tans staan, deur die nag het daar heeltyd ook nuwe nuus ingekom. So ek dink die grootste uitdaging op hierdie stadium waaroor ons bekommerd is die straat van Hormuz, waar ons weet die olietankschepe moet deurkom. So die Islamitiese Revolusionêre Wagkorps wat basies die waghond van die straat van Hormuz is, het gesê dit is nie oop nie. Wat wel, daar is een van die artikels het laat gistermiddag gesê dat daar 1 of 2 skepe mag deurgaan, maar hulle het dit baie duidelik gemaak en die Iranse media het gesê dat daar 'n verklaring uitgereik is deur die wagkorps wat gesê het geen skepe mag deur die straat van Hormuz kom sonder hulle toestemming nie. En ook toe nou 'n bietjie later weer 'n verklaring volgens die Iranse media wat hulle gesê het maar daar is alternatiewe roetes want die hoofvereiste wat alternatiewe roete. Moenie my vra waar die alternatiewe roete is. Op 'n loubed deur die woestyn. Nee, dit gaan nie werk. Met die vragskip. Ja. Ja. So die hoofvereiste wat deur Amerika gestel was die oopstel van die straat van Hormuz. Hierdie weet ons. En dan nou ook die grys area in terme van wat alles onder hierdie skietstilstand kombers moes geval het, onder andere Hezbollah en Libanon. Ja. En ons is ten volle bewus daarvan dat hulle gesê dit is wel nie die geval nie. Daai partytjie is nog aan. Daai partytjie is nog aan julle en dit is hartverskeurend. Oor 250 mense wat laat gister weer hulle lewens verloor het as gevolg van Israel se aanvalle op Libanon en op Hezbollah dan. En Iran het nou gesê hierdie skietstilstand hang aan 'n draadjie want vir hulle moet Libanon ingesluit wees. Waar aan die ander kant sê hulle dit is nie ingesluit nie en die straat is nou nie amptelik. Daar's vreeslike onduidelikheid oor of die straat oop is of nie. Wat my nogal redelik verbuister is dat Iran internasionale waghond speel. Maar terselfdertyd ook sy naburige lande in die Arabiese Golf teiken en aanvalle doen op hulle grondgebied. Nou, is jy dan nou daar om die area te stabiliseer of te destabiliseer? Dis alwaaroor ek te ontwrig. Ja, ek dink op hierdie stadium is dit net vir my, ek dink heeltyd aan die gesegde dat waar olifante beklei waar die gras gekneus. En julle weer eens meer as 250 lewens net gistermiddag op byna 'n sekondêre afdeling van hierdie konflik. Nie eers die primêre konflik in terme van Israel, Amerika en Iran nie. Ja, nee, daar is geen wenners in 'n oorlog nie. Luister, kom ons gesels gou oor die polisiewaghond wat steeds nie die Palapala verslag wil deel nie. So hierdie is ook nou iets wat amper soos 'n draak met 3 koppe het, want boonbehalwe die onafhanklike ondersoekdirektoraat se verslag wat na bewering in Februarie gedeklassifiseer is, maar hulle het ook, ek weet nie of julle kan onthou nie, in Februarie gesê dit is gedeklassifiseer, maar dis nie vir openbare vrystelling nie. So ek weet nie lekker wie moet dit dan lees nie? Wie gaan dit dan daar lees nie? Maar wat nou baie interessant is, Michael Beaumont van Action SA wat gesê het dat die OPOD, die onafhanklike ondersoekdirektoraat, hulle versoek vir nog vrystel vir of 'n uitstel vir die vrystelling van hierdie verslag oor Palapala. Julle, dit is jare gelede, maar ons is nog steeds hard besig met Palapala. Wat hy gesê het of dat hulle gaan teen die huidige minister van polisie, Prof Firoz Kachalia, want hy het gesê dit gaan nou amper kom, of Kachalia het die parlement mislei. Want waar is die verslag dan nou? Maar intussen het Mail and Guardian gistermiddag ook 'n foto gedeel van 'n brief wat blykbaar aan Julius Malema, leier van die EFF, gestuur is. Hy het navraag gedoen oor die konstitusionele hof se uitspraak oor Palapala en wanneer dit gaan uitkom, want dit snoer ook nou al baie lank. En blykbaar volgens die brief is dit in 'n baie gevorderde stadium en behoort ons binne die volgende maand die hofuitspraak ten minste van Palapala te kry. Dit sou oulik wees om dit ten minste te sien. Maar ek wil graag weet hoe deklassifiseer jy iets, maar dit is nog steeds nie vir vrystelling vir die openbaar nie. En vir ja, vir wie het jy nog wie kyk dan daar? Ja, is dit dan net die parlement en tot watter mate gaan daai inligting dan nou gekeer word voordat
die media dit kan sien byvoorbeeld of dat net die doodgewone Suid-Afrikaner dit kan sien. Nou ja. En steeds weer eens, ek het nie gedink dat ek in 2026 nog steeds die woorde pala pala uit my mond uit gaan hoor in 'n nuusbespreking nie. Kyk, ek moet op 'n stadium moet ek 'n plekkie kry om af te tree, nê? Nou sien ek in Australië, jy moenie vir my kyk nie. In Australië is daar 'n plekkie wat jy kan koop vir relatief goedkoop as jy kyk. 'n groot plek. 'n redelike plekkie. Nie net een plekkie En nie. ek het nou nogal gedink, Peer, jy het mos 'n diep liefde vir die Australiërs, nê? So toe dink Moenie ek begin nie. hierdie gaan Nee. vir jou weg. Is jy sarkasties? So, daar is 'n hele dorpie wat jy kan koop vir omtrent die helfte as wat 'n huis in Sydney jou sal kos. So dis nou vir enigiemand wat oorweeg om nou na die Wallabiland toe te gaan. So die plek Of se dalk naam reeds daar is, of dan dalk hulle reeds daar voordeel. is. Miskien Ja. is die hier besig om jou bietjie te eet hier van agter af. Hier's nou vir jou 'n plan. Dis wel 800 km aan die kant wes van Brisbane. Bietjie in die middel van niks Ek wil sê Wes van Brits. Nee. As waarskynlik iets die Wes van Brits ook, ja. Wel, ek probeer nou uitwerk hoe ver is 800 km wes van Brits. Gaan jy nie amper in die see In die wees? see wees nie, ja. Die plek se naam is Kuladi. Ek dink in Afrikaans vertaal is dit Magatlapilaagte, want daar is basies daar's 'n kroeg, 'n 4-slaapkamerhuis en 'n poskantoor. Maar die poskantoor word uit die kroeg uit. Uit die kroeg het 'n poskantoor. bedryf. Maar maar dit klassifiseer as 'n dorpie want hulle het hulle eie poskode. Nou ja. Want jare gelede was daar omtrent 270 mense in hierdie dorpie. Daar het treine verbygekom, maar siekte het getref, die treine het opgedroog. So daar's 2 mense wat oorbly daar en hulle wil nou aftree, Peer. So jy kan nou die aflosstokkie nou maar net daar gaan oorneem. Ek weet net nie of ek die kroeg se kombuis in die gang kan hou nie. Jy moet die kroeg se kombuis aan die gang hou en Ek sal omdat dit- jy's ja. posmeester ook. So jy moet 'n keer ry op die pos te gaan haal. Jy moet die pos gaan haal, maar jy kan daarom dit is vir my verblydend om te weet die poskantoor is in die kroeg. Ek voel dit sal ons Ja, ja. almal laat beter voel oor die Suid-Afrikaanse posdiens. So wil gaan pos uithaal, ja. Ja. Daai stelsel Jy sal 'n goeie posman maak, Peer. Ek wil net sê dis nog steeds goedkoper om daai dorp te koop in Australië as om 'n deel van die Eiffeltoring te kan besit. Dit gaan jou 'n skamele 2,6 miljoen rand uit die sak uitjaag om 'n deel van die ou leer van die Eiffeltoring te kan besit, maar jy kan meer daaroor gaan lees op CNN se nuusblad want ons tyd is nou verby. Maar baie dankie Sharonika Paramanel, dit was heerlik Dankie om julle. jou saam met jou rond te spring. Geniet jou babie die naweek, Peer. Ek maak so. Babie. Babie. Bly ingeskakel, ons gesels binnekort oor kollageen en NAD+. Aluma Capital, altyd aan die groei.